Want as daar 'n insident is waarby iemand byvoorbeeld seer kry of waarby daar litigation is against teen 'n spesifieke lid van die Neighborhood Watch, dan moet ons ten minste kan demonstrate dat hierdie persoon het die basics verstand van wat hy kan doen, wat hy mag doen en so meer. So wat ons dan ook onder ons patrol policy, ons konstitusie en al hierdie verlede verduidelik is die issue van human rights. Ons operate in 'n sfeer waar ons gaan nie invade die privacy van enige Namibiese burger, want ons weet dit word protect deur die constitution. Sou ons foto's neem of video's maak of dan areas betree, doen ons dit met een ding in gedagte, is ons tree nie op in 'n area waar 'n lid van die publiek 'n reasonable expectation van privacy enjoy nie. So ons gaan nie oor 'n ou se fens spring en video's in sy yard maak of 'n hommeltuig gebruik om video's te maak van 'n area. Ons skrap nie in mense se astromme om die vies oor hulle se identiteit en al hierdie goed nie. Ons rol is suiwer om te kyk as daar misdaad is, waarnemings te doen, onmiddellik te rapporteer aan die polisie en dan die polisie te assisteer, by te staan wanneer hulle ondersoeke doen en wanneer hulle apprehensions doen. Binne gemeenskappe het jy soms laat gemeenskapspolisieering nie so reg verstaan nie. En ons verduidelik vir die mense ook as deel van ons education outreach, dat as 'n civilian is jy by magte onder die strafproseswet om 'n civilian arrest uit te voer wanneer iemand 'n skedule 1 oortreding in jou teenwoordigheid pleeg.